Goeiedag. Ek wil vandag graag met u een van ons drivers van die One AFM gameplan bespreek. En die driver wat ek graag naar voren wil brengen is discipelskap. Discipelskap is een van die belangrijkste dingen waarmee ons ooit te doen het. In Matteus 28 vers 19 gee Jezus hierdie groot opdracht aan sy disciples. Gaan dan heen, maak disciples van alle nasies. En dit is so belangrijk dat een mens wat een disciple is, is eindelijk een navolger van Christus. Maar jy is nie net nog een navolger van Christus nie, jy is ook daar om een disciple te maak. So een disciple is een wat net soos Christus lyk. Hy later die afdruk van Christus. So mense wat hulle self disciples noem, is iemand wat die beeld, die karakter, die lewe, die styl van Christus Jesus uitdra. Ons lewe in 'n tyd waar mense vandag nie meer veel die Bybel lees nie, maar mense lees ons lewens. En dit is waarom dit so belangrik is, dat wanneer jy jouself 'n disipel noem, dat jy die lewe en beeld van Christus uitdra, sodat andere tot Christus kan kom deur jou eie lewe. Disipelskap is belangrik vir elke lid van die apostoliese geloofssending van Suid-Afrika. Elke lid behoort eintlik 'n disipel te wees. As ons elkeen 'n disipel is in ons eie reg, dan sal die ledetal van ons kerk so geweldig toeneem. Ons is tans 1.8 miljoen lidmate. As elkeen 'n disipel wen vir die jaar, dan kan ons ons ledetal van ons kerk verdubbel. Dit is belangrik dat 'n disipel 'n gewillige persoon moet wees. Gewillig om te leer, gewillig om opgeleid te word, gewillig om daar te wees wanneer daar 'n oproep gemaak word op sy lewe. 'N disipel is iemand wat gedurig deur en na homself kyk en vir homself vra, is ek nog in plek waar ek moet wees? Disipelskap word deur ware mentorskap, prediking, onderrigting, opleiding deurgegee en ontwikkeling in mense se lewens. Of ware disipel of disipelskap is van kardinale belang vir die grootste of kleinste gemeente. Dit is 'n groot uitdaging, maar dit is om die ware roeping en groot opdrag van disipelskap uit te leef volgens Matteus 28 vers 19. Gaan dan heen en maak disipels van alle nasies.